Dit is tyd vir geldsaake en vandag bespreek Thys aftredebeplanning saam met Elizay Kutse van Everest Wealth. Dankie, ja, Elizay, gaan dit goed met jou? Hallo Thys, het gaan lekker hier, dankie. Dit is lekker om weer hier te wees. Maar dis daai is maar eintlik 'n baie corny oopmaking wat ek nou met jou het. Hallo Elizay, hoe gaan dit met jou? Goed met jou Thys, lekker. Alright. Ek het jou al 5 keer gegroet. Ja, ek weet. Alright, maar hierso nietemin 75% van Suid-Afrikaners, basies is daar 'n studie opgedoen, besluit eintlik oor hulle eie finansiële beplanning en hulle welvaartskepping. En dit het hulle onlangs baie te duur te staan gekom, veral met 'n paar goeters wat in die onlangse tyd wat saam uitgespeel het. Wat is jou opinie daaroor? Kyk, op die einde van die dag, jy neem 'n besluit omdat jy opgelees het oor iets, maar jy neem nie dalk ingeligte besluit daaroor nie. So, jy weet, jy kan jouself verryk op maniere en dan, jy weet, aksie neem en begin spaar vir byvoorbeeld 'n doelwit of wat ook al, maar maak jy gebruik van al die tickboxies. Jy weet, aftreebeplanning, belastingvoordele, boedelbeplanning sluit jy daarin. Ja. Pas dit in jou doelwit noodwendig. Kies jy die regte fondssamestelling, is jy bietjie meer konservatief geneig om te wees, of jy het aftreebeplanning wat 'n langtermyn vat om jou doelwit te bereik, gaan bietjie meer hoë risiko. Jy kies dalk noodwendig nie die regte fondse nie. Ja. So dit is belangrik om 'n kenner te nader, maar dis nie noodwendig 'n slegte ding dat jy jouself verryk met kennis nie, maar onthou, praat met die regte mense en maak dan die regte besluite. Advies is nooit 'n slegte ding nie. Verseker. Maar as ons kyk na aftreebeplanning en jy begin byvoorbeeld ouderdom 30, dan is dit basies daai 5 jaar kurwes is baie belangrik. Wat is die impak as jy byvoorbeeld nie 'n 5 jaar kurwe dalk gebruik het nie en jy raak dalk 10, 15 jaar agter? Kyk, as jy 5 jaar vat om te begin belê, dan kan jy jou aftreefondswaarde met 40% verminder. So dit maak nogals 'n groot impak op jou eindbedrag, Ja. Kyk, dit wat gesê, as hy byvoorbeeld geneig is om te sê, maar ek het 'n pensioenfonds by die werk. So met ander woorde, ek voel ek is geset. So ek het nie 'n probleem nie, ek het my pensioenbeplanning is agter mekaar, maar is dit noodsaaklik nog steeds om byvoorbeeld daai top-up te gebruik en watse tipe elemente of tools kan jy gebruik? Ja, definitief. Ek meen belastingvoordele artikel 11F van die belastingwetgewing lees dat jy jou inkomstebelastingkoers kan verlaag deur by te dra. Daar's maksimum voordele wat jy kan uitbid, 350 000 of 27.5% van jou belasbare inkomste. So maak gebruik daarvan, praat met 'n kundige dat hulle die berekeninge doen om seker te maak, jy weet, wat is die voordele, waarin kan jy nog ekstra spaar? Op die einde van die dag is dit vir jou voordeel, hoekom nie? Ja, so as 'n mens moet kyk, want ongeveer maklik 92 tot 93% van Suid-Afrikaners kan nie finansiëel afhanklik basies jy weet aftree nie. Die rede daarvoor is natuurlik daar is nie genoegsame kapitaal weggesit nie. Wat is genoegsame kapitaal? Kyk, hulle kyk noodwendig wanneer jy jou inkomste bereken vir aftrede, wat natuurlik tred hou met inflasie. Jy vat jou inkomste tans wat jy nou verdien, jy vergroot dit met inflasie, ons sê ongeveer so 6%. Wat is jou eindfondswaarde? En dan bereken ons jou doelwit. En daarbey, jy weet, jou doelwit moet jou voer tot en met ouderdom 90. So daar kan jy natuurlik sien, as jy finansiële vryheid vir jouself wil skep, dan is daar 'n wiskundige berekening wat ons gedoen het om te kyk, as jy net 10% van jou inkomstes belê, kan dit jou tot en met 50 jaar neem om finansiële vryheid te skep. Sure. As jy dit dan nou verdubbel teen 20% van jou inkomstes wat jy belê, kan jy dit verlaag na 35 jaar. Maar as jy 50% van jou inkomstes belê, wat heel waarskynlik nie noodwendig maklik is nie, dan kan jy finansiële vryheid bereik binne 12 jaar. So doen nie sommetjies. Ek meen, Ja, maklik nie. Eintlik nie so maklik nie, Nie maar so ja, as jy maklik maar nie. kry wat jy kan help, dan is dit 'n maklike exercise. dit gaan oor dissipline en konsekwentheid op die einde van die dag. Dit is Natuurlijk. eintlik die hoofvoordeel en bestanddeel. Wat is die grootste foute wat mense doen voor aftrede? Jy weet, so kom ons sê ek wil aftree ouderdom 60. Wat is die grootste foute wat ek kan maak om daai mylpale te mis? Ja. Kyk, die grootste fout wat jy maak is om te dink jy het genoeg tyd oor. Jy weet, as jy hier by 40, 45 raak begin jy te skarrel, dan probeer jy nou verlore tyd opmaak. Maar as jy al vroeër begin het, al is dit kleiner bedrae waarmee jy begin het, saamgestelde rente speel 'n groot rol. So begin, al is dit vandag is die beste tyd om te belê. Ja. Dis belangrik. As 'n mens dan dieselfde vraag, wat is die grootste foute wat mense maak na aftrede? Kom ons sê ja, byvoorbeeld ek is nou 60 en ek het nou besluit ek wil aftree. Wat is die grootste foute wat mense dan nou maak na aftrede? Ek sou sê beplanning, want jy dink jou fondswaarde gaan jou hou tot en met ouderdom 90, jy raak dalk 120, jy weet nooit nie. Ja. Maar doen nie beplanning en doen nie wiskundige berekening, vra 'n kenner om vir jou te help om jy as jy onseker is daaroor en maak seker jy beplan jou inkomste. Op 'n latere ouderdom het jy dalk bietjie meer die behoefte om 'n hoër inkomste te verdien omdat jy mediese onkoste het of wat ook al. So begin 'n laer inkomste trek wanneer
wanneer jy aftree en soos dit jy ouer raak, dan put jy jou fondse dan nou 'n bietjie beter uit dan. Okay. Daar's twee tipe produkte wat 'n persoon kan inskakel, jy weet, as jy gaan aftree na aftrede. Dit is daai woord van 'n life annuity en 'n living annuity. Wat is 'n life annuity en 'n living annuity? Gou 'n minuut en die verskeidenheid wat son tussen mekaar. So dis die twee keuses wat jy natuurlik kan uitoefen wanneer jy aftree. Life annuity of lewensanniteit is 'n tipe van 'n waarborginkomste wat jy vir jouself koop en tot en met afsterwe. Jy kan natuurlik waarborge daarin koop, soos die kapitale waarborg of 'n termynwaarborg. Lewende anniteit is jy direk in die mark. So jy trek 'n inkomste tussen 2.5 en 17.5% jaarliks en dan is jy in die mark. Ek meen as die fondse beter presteer en jou inkomstepersentasie is laag, dan kan jy daarom nog groei inwerk. Natuurlik 'n inflasiebeskermer ook, want ek bedoel is jy byvoorbeeld 'n inkomste nou vir jouself gaan koop wat gewaarborg is, dan is jy ook getroud met daai maatskappy. Natuurlik, Die blou of die rooi of die groen maatskappy relevant. Maar as 'n ou byvoorbeeld dan nou lewende anniteit het, dan het jy half beheer oor jou mandjie, met ander woorde, is ek reg verstaan. Jy kan van produkverskaffer verander met 'n lewende anniteit, maar sodra jy 'n lewensanniteit koop, die waarborginkomste vir die res van jou lewe, is jy vas for life. Jy kan nooit weer verander nie. Jy kan altyd 'n lewende anniteit oorskakel na 'n lewensanniteit, maar nooit andersom nie. So Everest Wealth natuurlik spesialiseer ook in lewende anniteite. 100%. Hoe werk julle produk net so vinnig? Ons bied bietjie meer van 'n standvastige opbrengskonsekwentheid ook natuurlik wat op aanvraag is in die mark op hierdie stadium en natuurlik ook 'n inflasiebeskermer. Na 'n 5 jaar termyn net om daai bietjie meer van 'n booster vir jou te gee. So praat met 'n Everest Wealth adviseer en laat ons bietjie sommetjies maak. Wel Elise, dis vir my altyd 'n plesier en natuurlik jy weet die kennis wat jy ook deel met ons is natuurlik vir my baie belangrik. En ons gaan in elk geval kyk of ons jou weekliks kan uitkry hierso. Jy weet ek dink Dit sal lekker wees, dat die dankie. kykers is klaar mal oor jou. Ons kry baie goeie komplimente en dankie vir jou en natuurlik is ons werk om seker te maak jy weet dat ons welvaartbestuur daar buite kan reg bestuur, maar ook aan die ander kant is om seker te maak dat mense verstaan en dit is om aan te sluit ook by jou. Dis nie so sleg om advies te vra nie. Jy weet jy gaan vra. Kennis asseblief vir my, ja. Presies ja. En ek dink ja, daar is 'n baie goeie element wat baie skaars is ook in die algemene mark. Jy weet, so as ou byvoorbeeld gaan kyk dan ook, maar die navorsing ook as ou gaan kyk nalees is net so belangrik waarna jy verwys het. So moenie net 'n besluit maak nie, maar basies weet gaan sien wel 'n gekrediteerde adviseur. Okay. Kry 'n paar opinies en maak 'n regte besluit, ja. Presies ja. Elsa, waar na jou toe? Baie dankie Thys en Elise. Nou jy kan ingeskakel bly want net hierna gesels Arnold Geerts met die Olimpiese roeiers, Paige Badenhorst en Chris Baxter. Bly ingeskakel vir daai gesprek net hierna.